weet ook, daar is ook net employees wat net onnodig is, man. Ek excuse hy nie. Hulle is net lui, onnodig. Hulle wil net nie hulle is net hier, man. Like Ja, hulle is liewer 'n paycheck. Soos meeste mense is nie daar vir 'n paycheck, né? Maar hulle vat net op 'n extra level van ek is hier, maar ek wil ook hier wees, maar like en ek is nie net like en sien jy wat mense miskien daar kom op pos uit. Die management gaan nie kyk vir hom en dan kyk, nee, die broer se potential om 'n ding is te word. Soos ek kan ook sê in my werk as ek nie daar vir 'n paycheck, maar at least kan hulle sê, nee, ek sien vir die man as 'n potential supervisor of potential ding is. Soos Your meeste working mense, standards, dat sê. ek sê soos meeste mense my bro, like in wat is die woord wat ek nou voor soek? Weet jy? Maar hy kom neer van sy kry twee mos en ek kry 'n baas wat hulle noem en dan kry sy 'n leader wat hulle newly discovered. 'n Baas is iemand wat vir jou gaan sê dis wat ons doen. 'n Leader is iemand wat jou gaan jou vat. Sien jy, hy help, regularly, But hy help management. ook vir jou, hy manage vir jou, maar hy help vir jou. Hy is nog altyd 'n leader, maar hy wys ook nee, but ek kan ek kyk dis hoe ons dit toe of dis hoe die standaard is, wat hy wil hê sy moet dit doen, sien jy. Maar 'n baas hom sê kyk, sy doen hy. That's it. Hy man sê nie vir jou die stands, hy gee nou specifics hier. Hy man wil net hy ding klaar hier. Okay, right, nee. Soos dis wat ek wil gesê het. Daar is sekere mense, né, wat soos ek is soos enige ander employee. Ek is net daar om my werk te doen, maar ek is ek hou ook hy in mind en ek is hier vir 'n paycheck, maar ek wil ook goed genoeg is vir die management om vir my te kan sien hy's 'n potential asset vir ons in die future. Verstaan jy nou? So ek is net soos ander mense, ek is ook net hier om te werk, maar dan is daar mense wat net ek is hier vir die geld en ek gaan niks anders doen nie. Maar daai is waar ek kom is waar ek verstaan. Ek doen ook, ek het ook 'n job wat ek doen. Sy kry mense wat daar is, hulle is maar net daar om hulle te sustain, sien jy. Dan kry sy iemand wat net lui is. Hy het die job gekry. Weet jy wat hy in die interview gesê het nie? Maar hy het die job gekry. Dan kry sy iemand wat weer net wegsteek en goed is. Hy doen net sy ding, maar dan kry sy iemand wat werk met 'n plan, wat werk met 'n purpose, waartoe hy op pad is. En hy maak hier die job en hy doen sy job so sy beste capability, want hy wil ook hê mense moet down op sy level of standard. Dieselfde soos hy het 'n level of standard wat hy gesê het, ek doen die, as maar byvoorbeeld is 'n rakpakker of whatever. Sy doen dit tot die full capability wat sy kan dit doen. So daar's niks vinger gewys na jou toe nie. Maar hy is die different mense wat sy kry in 'n werksplek en dis hoe sy maar begin leer van hulle, sien sy. En sy het gesê eendag sy was siek gewees wat sy sout gedrink het by die werk, hoe het hy experience Ja, gewees? Iemand by die werk het vir my gesê ek moet sout drink. Nou, yo, ek sê altyd vir ja, wat stay jy, as stay in jou lewe, né? Waar sy sien hoe werk die Here, man. Ek weet hoe soos right, nou, ek was nie siek by die werk nie. Ek kom siek van die huis af. Maar ek het nog geweet ek is op die bus, ek is op pad werk toe, né? Ek sit op die bus en ek sê te myself, wow, ek voel die reggie, man, ek voel die knoop en my jaw clench like en die saliva in my mond en ek sê toe ek moet by die werk uitkom. Maar ek is amper by die right die bus stop waar by die stop. Ek is uit, ek hardloop werk toe want ek kan voel ek wil opgooi. Ek haal op papa in klok en whatever. Ek gooi op haar. Luckily, nou, daar is nie soos managers nie, man. Op, like in ons managers, ons management team het op hulle ding gaan jy sien management. Daar is nie 'n title nie. En een ding wat ek ken van ons, daar is nie 'n title nie. As dit management. Sy gaan weet, dis management, daar gaan nie staan the manager. Sy gaan weet hy is the manager, maar op sy ding gaan nie staan the manager nie. Verstaan jy nou? En die een manager wat ek wil, een van die management team wat ek toe wil bel, hy kom toe aan by die toilet. En ek sê vir hom, oh, weet jy, ek voel die reggie, man. Dinges, en hy sê vir my, okay, op hom eie kan hy nie vir my huis toe nie. Hy gaan gou wat dinges, dat hulle kan self, dat hulle kan 'n discussie net en agree dat ek moet na huis toe gaan. Alright? Hy kry toe hy ander vrou en ons is in dit. Hier sê sy vir my, hier sê sy ook nie, sy is alright daarmee. Sy kan sien iets is die reggie en sy stuur my huis toe. Maar soos ek uit die winkel uitkom, soos ek uit kom haar ander broer in. Alright? En hy soek ook vir werk. Ek is toe met my sak en ek is by die busstop en ek wag nou vir die bus om te kom. Maar nou kom hy ook. Nou in my mind dink ek, ek gooi nou heeltyd op. Hoe gaan ek dit by die huis maak sonder om op te gooi? En die pad is lank, Die meneer. pad, Wanneer bro. land is to wherever is. As at least 45 minutes. Jo, Die man kom om, hy's 'n prater. En sy het die lus hy moment om. Sy het die lussie, né? Oh nou ek is gefokus op ek voel dit lekker nie. Maar nou, die man begin praat net en ek indulge toe in sy conversation. En die man trek vir my 5:45 tot 50 minutes. Dit strek jou Hy mind. strek my mind. Ek sê dankie, Here. Die Here het die man op my pad gestuur. Miskien wil hy nie op my pad gewees het nie, maar hy was haar van hoe ek myself kon, hoe hy gepraat het, nou ek begin lag. Ek vergeet, ek het op tye vergeet, nee, die bro, like ek is siek, man, like en hy haal my mind daarvan af. Verstaan jy nou? Kom toe by die huis. Nou voel ek weer honger soos ek vir jou net op die foon opgesit, ek het 'n bietjie honger gevoel. Nou dink ek vir myself, alright. Ek kan eintlik die rys gewees wat ek geëet het. Want as enigste ding wat vir my van die geding is, maar die geding na is nog eatable, is nog edible. Ek voel toe honger. Ek dink nou gaan ek so twee snytjies brood. Vir die brood. Sien sy mof op die brood. Nou vanoggend, die oggend het ek rys en brood geëet, maar ek het opgelet dat die brood ook Mof ook. maf ook is. Nou kyk, het ek regtig twee poisonous goed geëet op dieselfde tyd. Ek dink nah. Maar moet hy net kyk jy met ek so met sy moet hy net mekaar uitken so. Ek weet nie wat gaan aan nie. Ek dink toe, Jene, ja, net sy nou nie. So het kan either die rys is of die brood of kan altyd wees. Ek dink nee, sy is mos so dom jong, sy jong om nie te kan notice dat die brood is ook mof nie. En hy is waar ek ook weer sout ingooi en hy is waar ek weer haar lê en eventually voel ek kom ek reg na tyd. Wat weird is nou van hy hele ding is, sien hy gevoel van sy babbelas is. Ek het so gevoel. Soos een wat gedrink het die vorige oggend en ek recover nou. Soos hy het het gevoel. Ek dink toe, ja, dit is weird. Maar vir my laat dink is, ja, is ja, kon nie 'n siekte nie. Verstaan jy nou? Toe doubt yourself, jy Like kan doen ek reg of moet ek maar net die wyn koop maar ek is nou. Jo. Hy was 'n eer ding. Maar ja, hy was by die storie oor. En hy het maar wat seker 'n maand terug gebeur. Sy het ook 'n paar maande was in various week, ek weet sy was of fire marshal type of thing. Vertel ons 'n bietjie daarvan aan. Hy was field firefighting. Field fire. Maar hy is 'n extended program, alright? Daai recommend ek vir mense wat net uit die skool kom, wat nie regtig weet waarheen Op pad toe is hulle nie. op pad is nie. En hy is, ek gaan dit vir jou lieg nie, hy is 'n goeie experience van daai is waar ek uitgevind het dat ek hou van physically. Ek hou van physically tough Vehicle. challenges. So daar is die een ding wat hulle doen, né? Wat reën die een dag nou. Hulle stuur jou na academy toe, né? Het reën. Nou daar is for some reason daar 'n koue pool wat regtig koud is. What was the cold temperature? What? Temperature koud. Is koud is Minus something. Ek kan nie vir jou sê nie, ek ken nie hy goed te sien, maar dan is daar 'n warme pool. Oh, okay. Is lekker regtig warm. Right? Is daar sien groot vir hom mense hier al. So koud is het. My bro. Groot vroumense, né? Van ons is van various ages. Mans, my bro, ek sien mans mense huil, my bro, van so koud. En hier swem ek. Ek is net so. Maar daar is waar ek het gevind het dat ek enjoy physical act like in challenges, man. Soos hulle as 'n tyd, daar was 'n tyd toe waar sy sien jou tent en ek het sy slaap, ek kom maak net so wakker moet sy blink staan. So maar net Jo, hy is aan As een aan die base goed die is. as semi-military. Semi-military. As hulle laat jou uit, né? En whatever sy ingekom, my bro, like hulle maak jou wakker, whatever sy aan het. Sy gaan naar buite, dan moet sy slaap, dan moet sy net lê met jou mag, met jou hande so langs die kant, op so. Op die gras as sy liever slaap. Maar ek dink hy is deel van die psychology, man, van hoe tough die week gaan wees, wat sy gaan basically doen. Maar sy het ook gepraat van waar sy kom neer van die manager wat daar gewees het, wat hulle saam met gewerk het. Ja, nou, oké, right, né? So, daar was die guy, né? Like, ek ken, toe wat, ek het nie vir hom geken nie. Like, which means, volgens my, as ek nie vir jou ken nie, gaan ek vir jou aankyk met respek, want ek ken nie vir jou nie. Sy moet nog vir my 'n rede gee om nie vir jou te respek nie. As sy nie vir my 'n rede gee nie, dan continue ek met my plan. Ek respek vir jou, sy respek vir my. Maar in meeste gevalle gee mense altyd vir jou 'n rede om vir hulle nie te respek nie. Verstaan, volgens my, baie mense doen dit en soos hy was een van die mense wat net krag gehad het in sy werk. Hy het net krag gewerk in sy werk. Nou, hy het net krag gewerk in sy en wat dit funny maak, is mense het vir hom geken buitekant die werk. So hy het saam mense gewerk wat vir hom by die huis ken. En even in sy werk wat hy gedisrespek van die mense weet wie sy is buitekant die werk. En hulle het nie vir jou gerespek buitekant die werk, so wat hulle vir jou ding, hulle het respek binnekant die werk. En ek kon dit sien. Sien jy nou, van ek is stories gehoor. As hy moet uitklop, name van weet jy wat nie. Wat hulle vir hom noem, hoe hulle vir hom treat. As hy hier kom, as hy like sien die hond. Hy sê dit, man. Verstaan jy nou? Maar ek en hy het nie nog regtig interactions gehad nie. Daar was die een keer nou wat ons later kom het en ek het later kom, alright? Ek het later kom maar ek het iets opgelet, man. Onthou, daar was seniors ook, né? Maar julle word daar niks aangedoen nie. Toe eendag toe staan ek op die grond en ek sê, maar ek gaan nie die punishment vat nie. Ja, die punishment was altyd 'n physical exercise. Verstaan jy? Was altyd 'n physical exercise. En even though ek geniet dit. En nou by dit ek het hy dag toe voel ek net of hy oggend toe voel ek net, nee man. Ek gaan gewoon my voet neersit. Hy het saag my weg. Hy sê maar ja, hy is tog aan en ek sê fine. Ek gaan huis toe. Toe roep hy my weer in. Hy hou nie van my attitude nie. Maar dis die eerste keer wat ek vir jou attitude gee. Is my eerste keer waar die manne is wat vir jou op elke uur, op elke minuut vir jou attitude gee. Maar sy voel omdat ek nie is nou voel sy kan advantage vat van die feit dat ek nie weet wie sy is nie. Oh, ek sien ja. Verstaan jy nou? Ek ken nie vir jou nie. Nie regtig nie. Ek weet ek werk onder jou, maar ek ken nie vir jou nie. Nou daar was ook die ander koers. Ek is oa. Like, ek was oa hoe sy dinge gedoen het. Sy was to the point en sy het nie regtig vir jou rede gegee om van nie te disrespect nie. Verstaan jy nou? Nou hulle toe se koppe. Het gefight sien, man. Hulle het ja. Nou daai is Hulle het die gefight met sien jou. waar leadership inkom, man. Obviously. Sien jy? Obviously. En maar sy was nie by ons so sy maar op by sien. Sy op hy tyd toe wat ek vir haar sien vir die eerste keer, toe moet sy alweer na 'n paar weke toe moet sy spat om haar ander buis op te gaan maak. Oh, okay. Ek was baie oor, ek het gehou van hoe sy dinge doen. Ek het gehou van hoe sy dink en so. Maar hulle toe en even toe wat ek en even toe wat ek weer raas, haar sê ander mense wat ek nog haar ken op 'n braas van my wat nog haar gewys het. Haar sê maar hy mense toe wat sy terugkom, toe sy koppe net so aan mekaar van hulle stem nie saam met mekaar nie. Van hy voel so en op einde van die dag, ja, sy werk nog steeds onder hom, maar die guys en die girls het vir haar meer gerespek as wat hulle vir hom gerespek het. Is hoe jy optree is en dit is sad vir as management, as sy is by jou huis miskien, niemand worry oor jou nie. Nou kom sy by die werk, nou wil sy authority wys, sy wil nou net wys en sy wil net almal krep krep reg deur. Onthou, baie mense kom met problems in die huis, ja. Sy weet nie wat hy man deur gaan en sy weet nie die omstandighede wat hy sê. Hy kom maar net, hy wil maar net sy werk doen en nou wil hy huis toe gaan. Maar nou kry sy iemand, hy man en baie management, hulle consider nooit sulke goed nie. Baie mense gaan in my bro, hulle gaan in stress. So mense kry so maar heart attacks by die werk, hulle kry panic attacks van is sulke goed, man, wat opgaan. Life, my bro, here in South Africa, life is already tough for us. We can't say that it's not like an no, it's all fun and games, roses, we're just enjoying life. It is tough. We all have our own struggles that we are dealing with, and we all have our purpose. We're designing our purpose, where we want to go to. But that is one of the things that management don't really understand. They also have problems, but now they want to take their emotions and their stuff and put it on the workers who's already doing a tough job. But it's just forcing the stuff in, and that is actually very sad for some people, that what they are doing to other people. And now one day something happens to that manager, that particular man, then the workers don't care because the way they were treated, there's no respect. There's no that, but they want all the respect, they want all the loyalty, they want the trust and everything.